Een vroeë Saterdagoggend daar op Rawsonville is Ricardo en Carlo op pad terug huis toe van 'n party af. Die twee vriende, hulle is op pad terug van 'n party af na hulle heel nag gekuier het. Carlo is 'n bietjie bang want sy ouma het vir hom gesê hy gaan nie weer laat in die huis inkom nie. So hy is in die kak by sy ouma. Soos hulle toe nou die huis se hekkie nou approach, kom William van die ander kant af geloop en William is Mr Petersen se seun. Mr Petersen van Petersen and Sons Funeral Undertakers. Hy is besig om vir sy pa nou die mense se updated ID copies te kry. En die hulle drie gaan toe nou saam in by die hek en soos Kado nou die voordeur oopmaak, staan sy ouma binne in die deur en sy gee hom maar 'n moerse klap, bwa. En hy skrik so groot dat Carlo wat agter hom staan, weet nie wat om te sê nie en die kry ook 'n moerse klap, bwa. En voor hy dit sien, kry William wat heel agter staan ook 'n moerse klap, bwa. En William sê toe vir die ouma, "Maar auntie, hoekom klap auntie dan nou van my?" Sy vra, "Hoekom moet ek vir jou klap nie?" Hy sê, "Ek is nie saam hulle nie. Ek is uncle. Ek is Mr Petersen se seun van die Undertakers." Boa kry nog 'n moerse klap en sy oë staan net so groot. En ouma sê, "Ja, dit is omdat julle laas maand dubbel afgetrek het."